As God nie sin maak nie, Habakuk 1. Die telefoon het laat na gelei met die nuus dat iemand dood is. Die predikant is dadelik oor in die huis waar hy sou hoor dat die vrou se seun 'n oordosis dwelms geneem het en dood is daaraan. Alles was gepekel in 'n oomblik van verwarring en verlies en trane. Uiteindelik het die moeder deur haar trane gevra, hoekom het God toegelaat dat dit met my seun gebeur? Daar is geen bevredigende antwoord op daardie vraag nie. En is ook nie die laaste keer wat die mens daardie vraag sal vra nie. As ons kyk na die vraag rondom lewe en dood, hoor mens selfs die mees toegewyde gelowiges uitroep, hoekom? Hoekom ek? Hoekom nou? Hoekom dit? Die hoekom vraag echo van generasie na generasie. Ons almal vra dit vroeër of later. As jy het nog nie gevra het nie, sal jy nog. Dit is 'n vraag wat nie 'n maklike antwoord ontlok of toelaat nie. Selfs die mees godsvreesende gelowiges het geworstel met daardie een om die paaie van God te probeer verstaan. As Job nie eens 'n volledige antwoord kon kry nie, watter kans het ek? As mens die Bybel lees, dink ek nie daar is een enkele maklike antwoord nie. Ons kry een soort antwoord in die boek Genesis, en weer 'n ander antwoord in Job, en nog antwoorde in die Psalms. Prediker het weer 'n ander kyk na die saak, en die evangelie stel ons weer bloot aan Christus, wat al ons denke oor dinge kom verander het. Uiteindelik in die boek Openbaring word ons die finale oorwinning oor die bose gewys. Hierdie verskillende perspektiewe weerspreek nie mekaar nie, maar onderstreep maar net die probleem van menslike swaar kry. Dit is so wyd, dat daar verskeie maniere bestaan, hoe om daaroor te dink. Dis waar die boek Habakuk inkom. Dis geskryf in die tyd net voor die wêreld vir die inwoners van Juda in duie gestort het. Vandag is daar verskeie plekke wat voorgee dat hulle die graf van Habakuk bevat. Onder die bekendstes is daar een in Israel en nog een in Iran. Habakuk moes 'n man met wyd verspreide invloed gewees het. Habakuk is een van die kleiner profete, ingedruk tussen Nahum en Safanja in die Ou Testament. Daar is 17 profetiese boeke in die Ou Testament. Hulle is opgedeel in die 5 groot profete en die 12 kleiner profete. Het gaan nie oor die inhoud van hulle boodskap nie, maar die lengte van die boeke. In een van my Bybels vat die 5 groot profetiese boeke 191 bladsye op, terwyl die 12 kleiner profetiese boeke maar net 61 bladsye beslaan. Ons praat dus van kort boeke. Habakuk is so 'n kort boek van 3 hoofstukke met 56 verse in totaal. Alhoewel hy 'n klein profeet was, was daar niks kleins aan sy boodskap nie. Hy het geskryf oor onderwerp waaroor ons almal een of ander tyd dink. Dis 'n dialoog tussen een man en sy God. Anders as Jesaja wat 'n boodskap van God is aan die mens, is Habakuk 'n gesprek met God wat neergeskryf is. As jy al ooit gevoel het dat jy so 'n paar vrae vir God wil vra, dan is hierdie boek vir jou. Een van die kommentators noem Habakuk die man met 'n vraagteken vir 'n brein. Dit is geskryf omtrent in die jaar 605 voor Christus. Nadat die goeie koning Josia dood is in 609 voor Christus, het die nasie van Juda teruggeplons in die septiese tank van korrupsie, immoraliteit en afgoderry. Iets waarmee die nasie al vir baie jare gesukkel het. Hierdie keer lyk dit of die nasie hulle bes probeer om hulle self te vernietig. In plaas daarvan om weg te skuifel van die kraans, lyk dit of hulle vasbeslote is om van die kraans af te spring, op volle vaart. Dit is asof die nasie 'n doodswens gehad het en God totaal verwerp het. Ons weet nie veel van Habakuk self nie. Behalwe dat hy omtrent 30 jaar oud was, hy het geleef in dieselfde tyd as Esegiel en Jeremia, en was waarskynlik so 10 jaar ouer as Daniel, wat in ballingskap weggevoer is na Babylon. Toe Habakuk dus die aaklige morele verval van Juda raak sien, bid hy desperaat dat God om toch iets te doen daaromtrent. In sy gedagtes en verwarring het hy waarskynlik gedink, dat God weer 'n goeie koning sal stuur, wat die mense sal teruglei in die regte rigting. Min het hy geweet dat God se antwoord sou kom in die vorm van die gehate Babiloniërs wat hulle land sou inval en vernietig. Billy Graham het as 'n jong prediker so gekyk oor Amerika se geestelike toestand en gesê, as God nie Amerika gaan oordeel nie, sal hy om verskoning moet vra vir Sodom en Gomorra.
Ek wonder hoe waar sou sy woorde wees vir die tye waarin ons vandag leef. Habakuk het in deurmekaar tye geleef, net soos ons. Dit spreek die worstelings aan waarmee ons vandag nog te doen het. As die Christendom reg is, hoekom is daar dan soveel boosheid vandag in die wêreld? 'N bekende prediker het geantwoord, met so baie seep in die wêreld, hoekom is daar soveel vuil mense? Die Christendom, so seep, moet persoonlik toegepas en gebruik word, voor dit 'n verskil in ons lewens gaan maak. Een ou bieg eerlik hoe hy voel. Ek is moeg vir die lewe. Ek sien terapeuste en sielkundiges, maar hulle help my nie. Ek kry net nog voorskrifte vir pille en word dan weggestuur. Hoekom is God stil? Hoekom doen hy nie iets nie? Waar is my Here? Ons almal was al daar. As ons te doen kry met probleme waarvoor daar geen menslike oplossing is nie, kyk ons na die hemel en roep uit, hoekom doen u nie iets omtrent dit nie? Habakuk 1 vers 2, Here, hoe lank moet ek nog bly roep, dat u moet help? Dit klink nie of u hoor nie. Ek kla by u om het mense ons aanrand en doodmaak, maar u red ons nie. Daar's drie dinge wat Habakuk pla. Die eerste is sy onbeantwoorde gebede. Ons hoef maar net die daaglikse koerant oop te maak om te lees van oorlog en moorde, korrupsie op die hoogste vlakke, seksuele skandes, rooftogte, uitbuiting. Daar dieselfde ding het ook in Habakuk se dag gebeur. Soos hy uitkyk oor die boosheid rondom hom, roep hy uit na God, hoe lang gaan u dit nog toelaat? Hoekom doen u nie iets nie? Vroeger of later wonder elkeen van ons oor daardie vraag. Dit lyk of God onaktief is, nie betrokke is nie, dinge miskyk. Waar is God dan as ons om die nodigste het? God vreesende ma het gebid en gebid vir haar seun wat die pad byster geraak het. Hy is groot gemaak in die kerk, hy het sonnaarskool toe gegaan, hy het sy Bybel geken, maar toe hy die huis verlaat, het hy ook sy geloof agtergelaat. Vir baie jare al bid die ma vir haar seun, maar tot vandag toe nog bly hy 'n verlore seun, wat ver van God af leef. 'N ander vrou bid vir haar man, wat haar na 23 jaar van getroude lewe gelos het vir 'n jonger model. Hy lyk onbereikbaar en egskeiding lyk onafwendbaar. 'N man het desperaat gebid vir sy vrou wat terminale kanker het. Sy het miskien nog 6 maande oor om te lewe. Niks van die behandeling lyk of dit werk nie. Die ouderlinge het al vir haar met olie kom salf en toe oor haar gebid in die naam van Jesus. Maar 5 maande later is sy oorlede. 'N jongman het ernstig gebid om verlos te word van die mag van versoekings, maar het lyk nie of het einde kry nie. Hoe meer hy daaroor bid, hoe erger raak die versoeking en hoe meer val hy daarvoor. Dit voel of ons kan uitroep saam met die psalmskrywer, Here, waarom maak u asof u my nie ken nie? Hoekom bly u in kan staan? Dit voel of u baie ver van my af is. In krisisse is u weg as 'n mens u regtig nodig het. Gereeld lees mens van Nigeriese skooldogters wat ontvoer word deur die moslim terroriste organisasie Boko Haram. Hulle naam beteken onderwys is verbode. Die meeste van die kinders was Christene. Hulle enigste misdaad was dat hulle graag wou leer lees en skryf. Eers in die lewe wil kom. Iets wat radikale moslims nie vir hulle vroue wil hê nie. Wat het van hulle geword? Net 'n handjie vol van hulle het ooit ontsnap en teruggekeer. Terwyl die res gebruik is as kinderbruide of ingeforseer is in seksslawerny. Hulle ontvoerders het verskeie video's op die internet gesit waarin hulle spog oor wat hulle alles met hierdie meisies gedoen het. Dis sulke tye wat mens vra, Here, waar is u dan? Hoekom doen u nie iets nie? Habakuk 1 vers 3. Hoekom laat u my hierdie verkeerde dinge sien? Hoekom verdra u dit dat mense swaar kry? Waar ek ook al kyk, lê dinge verwoes. Dis 'n wêreld vol geweld. Oral stry en beklei mense. Mense stuur hulle nie aan die wet nie. Die howe sorg nie dat wat reg is, die wenner is nie. Die tweede ding waaroor Habakuk uitvaar is die ongekontroleerde perversiteit. As wette nie meer gehoorsaam word nie, is niemand veilig nie. Elke dag vang ons oor die koerantopskrifte van skole wat aangeval word met gewere,
onskuldiges wat sterf, mense van aansien soos polisiehoofde en priesters en rabbies wat uitgevang word deurdat hulle kinderpornografie vervaardig. Pedofiele, dwelmsmokkelaars, kriminele en terroriste van alle soorte maak gebruik van die donker web om hulle bose dade weg te steek. Die ondergrondse internet kan nie gevind word deur Google nie, maar floreer onder die oppervlakte. Tegnologie kan vir goeie goed gebruik word, maar in die hande van bose mense laat dit 'n ongekontroleerde perversie vry in ons wêreld. Die Here het toe vir die mense van Juda gesê, hou 'n bietjie die ander volke om julle dop. Ek het binnekort 'n groot verrassing vir julle. As iemand julle daarvan sou vertel het, sou julle hom nie geglo het nie. Habakuk worstel met die gedagte dat God hom nie die antwoorde gee wat hy wou gehad het nie. Hy kry antwoorde wat hy nie verwag het nie. As mens net hier by vers 5 sou stop om te lees, klink die woorde na iets soos 'n groot geestelike ontwaking of herlewing wat God uiteindelik gaan stuur, 'n ingrype wat die land sal bevry van al sy afgoderry en weer sal terugbring na God. Party predikers gebruik hierdie vers as die fondasie vir gebed vir herlewing in ons tyd. Maar dis glad nie waaroor dit hier gaan nie. Ons hoop dat God iets gaan doen omtrent die boosheid van die wêreld, maar wat God gaan doen, was in Habakuk se geval iets heeltemal anders. Hier is dit. Ek maak die Babiloniërs die mag wat al die volke in die wêreld sal oorheers. Hulle reputasie is oral bekend. Hulle is 'n wrede en woeste spul mense. Hulle stuur hulle soldate die wêreld vol en dan neem hulle lande in. Niks het Habakuk seker meer verras as hierdie antwoord van God af nie. Hy het herlewing verwag, maar God stuur Babiloniërs. Almal het tog die Babiloniërs en hulle reputasie geken. Hulle was die mees gehate en gevreesde mense op aarde. Onder die leierskap van Nebukadneser het hulle die lande en nasies rondom hulle geplunder en uitgewis. Niemand kon teen hulle staande bly nie, niemand kon hulle verslaan nie. Hulle was boos en verneindig en wreed en niks gedink daarvan om totale verwoesting na te jaag nie. As hulle 'n stad wou gehad het, het hulle 'n stad gevat. As hulle 'n provinsie wou gehad het, het hulle dit gevat. As hulle 'n nasie wou gehad het, het hulle die nasie oorgeneem. Hulle was onstuitbaar boos en buite beheer. Dit is nogal moeilik vir ons vandag om te verstaan hoe die Jode oor die Babiloniërs gevoel het. Hierdie nasie het oor die antieke nabye ooste gestroom met 'n wreedheid wat ongekend was. Om 'n stad oor te neem was nie genoeg vir hulle nie. Hulle het 'n groot hoop koppe opgestapel op die stad se marksplein as waarskuwing vir die res om net goeie slawe te wees en nie te probeer weerstand bied nie. Hulle het die oë van konings uitgesteek wat teen hulle in opstand gekom het en heersers in kettinge weggevoer, soms met hakke deur hulle kakebene, totdat hulle later van infeksie dood is. Hulle was wrede mense en God moes dit tog geweet het, nie waar nie? God beskryf hulle in die volgende paar verse. Hulle reputasie is oral bekend, hulle is 'n wrede en woeste spul mense. Hulle stuur hulle soldate die wêreld vol en dan neem hulle die lande in. As mense net aan hulle dink, dan raak hulle bang en lam van vrees. Hulle is so arrogant, hulle maak hulle eie wette oor wat reg en verkeerd is. Hulle soldate wat op perde ry, maak ook groot indruk. Hulle perde lyk so vinnig dat 'n mens die idee kry dat hulle vinniger as luiperds is en skrikwekkender as hongerwolwe. Hulle ruiters kom van ver af aangejaag en sak dan nes arende soos blits op hulle prooi toe. Hulle leers het net een doel en dit is om mense links en regs dood te maak. Hulle ken net een rigting, dit is vorentoe. Hulle het al so baie mense gevang dat hulle te veel is om te tel. Die Babiloniërs het respek vir niks en niemand nie. Hulle dryf die spot met konings en verkleineer regeringsleiers. Hulle laat hulle ook nie afsit deur die hoë veiligheidsmure wat om stede gebou is nie. Hulle hoop dood eenvoudig grond daarteen op en klim dan oor die mure en neem die stad in. Daarna swiep hulle soos die wind voort en verdwyn het. Vir hierdie mense is hulle eie mag hulle God. Hulle glo hulle mag kan nie misluk nie. In die laaste vers som God hulle mooi op. Hulle mag is hulle God. Hierdie is nie vriendelike, vredelievende mense nie. God weet hoe sleg hulle is. God gaan nie die Salvation Army gebruik om
Juda te oordeel nie. Hy gaan nie die voortrekkertjies inspann om hulle te tuchtig nie. Toe God besluit om Juda te oordeel, het hy die slegste, wreedste, ongemanierdste nasie wat hy kon kry ingespan om die werk vir hom te kom doen. Dit het nie sin gemaak vir Habakuk nie. Dis hoe goed God sou sê, ek gaan Al-Qaeda of ISIS of die Taliban gebruik om die vrye wêreld mee te oordeel. Omdat julle nie my wette respekteer nie, sal julle van nou af onder hulle sharia wette moet leef. Hoe skokkend sal dit vir ons wees? Dis hoe God se boodskap geklink het vir Habakuk. Hy kon nie glo dat hy so pas by God gehoor het nie. Miskien onthou jy nog die storie van Miriam Ibrahim, 'n 27-jarige mediese dokter in Sudan, wat gearresteer en skuldig bevind is aan egbreek, dat sy haar geloof verander het. Wat was haar misdaad? Sy is grootgemaak as 'n Christen, maar hulle het haar beskuldig daarvan dat sy Islam verlaat het en 'n Christen geword het. Sy is aangekla van egbreek, omdat sy 'n kind gehad het saam met haar wettige man, 'n Christen van Sudan, wat wou emigreer na Amerika. Sy is aangekla van egbreek, omdat sy met haar eie man geslaap het, want hulle erken nie haar troue met 'n Christen nie. Vir haar misdaad van geloofsverandering is sy gevonnis om opgehang te word, en vir haar egbreek is sy 100 houwe met die sweep gevonnis. Sy is ook 'n kans gegeen om haar Christen geloof te verraai en eerder 'n goeie moslim te word. Keer op keer het die aanklaer haar beveel om haar geloof in Jesus prys te gee. Sy het elke keer geweier. Haar laaste woorde aan hom was, ek is 'n Christen en sal 'n Christen bly. As gevolg van haar getroue getuienis, is sy in boeie aangehou in 'n tronksel. Die autoriteite wou nie eers haar boeie losmaak toe sy geboorte gegee het aan haar kind nie. Deur alles het sy haar geloof behou en geweier om haar geloof in Christus prys te gee. Na duisende mense geprotesteer teen haar vonnis en behandeling, is sy uiteindelik gedeporteer uit Sudan saam met haar man en 2 kinders. Hulle woon vandag in Amerika. Hoekom het God sulke dinge toegelaat? Sê nou maar, God het dit laat gebeur met 'n goeie rede en gedagte. Sê nou maar, hierdie dinge moes gebeur. Baie keer in die Bybel lyk dit of dinge eers erger word voor dit beter word. Het ons al daardie punt bereik hier in die Midde-Ooste? 'N Pa vertel met trane van sy dogter wat soos die verlore seun die pad byster geraak het, ten spyte van die feit dat sy in 'n Godvreesende ouerhuis grootgemaak is. Sy het gerebelleer en haar eie pad gevat. Deur sy trane het hy gesê, sy sal eers die bodem moet slaan voor sy tot inkeer sal kom. Ek bid dat God sal doen wat gedoen moet word, wat het ook al gaan kos, om haar oë oop te maak, so dat sy die lig van die hemel kan sien en deur Jesus verander kan word. Waar mens ook al in die wêreld kom, hoor jy mense sug dat hulle land herlewing nodig het. Baie gelowiges verwag 'n groot beweging terug na God toe, 'n ingrype van God wat die boosheid van ons wêreld sal omkeer. Wat sou ons doen as God se antwoord nie gaan wees wat ons gedink het dit moet wees nie? Hoekom het ons nasie weggedraai van die waarheid af? Hoekom het ons toegelaat dat morele standaarde agteruit gaan? Hoekom is ons so gou om perversie te aanvaar en tevrede te raak met die opinies van die bose wêreld? Miskien is die antwoord dat ons as 'n nasie dink dat ons nie meer vir God nodig het nie. Ons voel dalk ons het heel goed sonder om reg gekom tot hiersoortoe. Die Sondag na die gebeure van 9/11 was die kerke stampvol met mense. Miljoene Amerikaners het gereageer op die terroriste aanval deur te stroom na die kerke. Maar gou-gou het daar 'n nuwe belangstelling in kerkbywoning gekwyn. Na 'n paar weke was dit maar weer net dieselfde ou klein groepies wat bymekaar gekom het. Daar's gedink dat dinge nooit weer dieselfde sou wees nie, maar hulle was verkeerd. Dinge het sommer gou afgewater. Mense het na God toe gedraai, ja, maar op hulle eie terme. Hulle het in sy rigting gedraai, maar wou nie hulle sondes laat staan of bely nie. Om na God toe te draai is 'n goeie ding, maar dit hou nie. Net as ons bereid is om afskeid te neem van ons sondes, kan ons as 'n nasie verander. Elke van ons is iewers op die volgende skaal. Of ons lewe in verwarrende tye, of ons is pas besig om uit verwarrende tye te kom, of ons is op pad om verwarrende tye in te gaan, dinge waarvan ons nog nie weet nie. So wat leer ons uit Habakuk?
Ons sien net 'n deeltjie van die prentjie. As dit kom by die verstaan van dit wat God besig is om te doen in die wêreld, is ons maar soos mure wat op 'n Rembrandt skildery rondloop. Ons kruip oor die donkerbruin verf en dink dat die hele lewe donkerbruin is. Dan tref ons 'n stukkie groen en dink, "O, nou raak dit beter." Nou is alles groen, maar dan tref ons weer donkerblou, 'n streepie geel of rooi en dan weer nog donkerbruin. Op ons reis van een kleur na 'n ander besef ons nie dat God besig is om 'n meesterstuk te verf met ons lewens deur al die kleure van die palet te gebruik nie. Eendag mag ons dalk besef dat elke kleur sy plek gehad het, sy rede gehad het en dat niks gemors was of onnodig was nie. Net soos daar 'n tyd en seisoen was vir elke ding, so is daar 'n kleur vir elke fase van die lewe. Wanneer die skildery klaar is, sal ons agterkom dat ons deel was van sy meesterstuk van die begin af. God word nie beperk deur wat ons dink hy behoort te doen nie. Ons maak gedurig die fout om te dink dat ons planne en God se planne dieselfde is. Dit is nie. 'n Wyse persoon het eendag dit so gestel: "Skryf maar jou planne neer met 'n potlood en oorhandig dan die uitvoer aan God." As jou God doen wat jy hom voorskryf om te doen, is hy waarskynlik nie die God van die Bybel nie. God is nie die mens se persoonlike kosmiese slaaf nie. Hy is God. Hy doen wat hy wil. Psalm 115 sê, ons God bly bo in die hemel, hy doen alles wat hy wil. Ons het dalk ook 'n groter God nodig. Habakuk se verwagting was te klein. Hy het gedink hy het presies geweet wat God behoort te doen. Ons is gou om vir God raad te gee. Hoe om 'n situasie op te los. Ons hou daarvan om God te dien in raadgewende hoedanigheid, so asof hy nie self weet wat om te doen nie. Habakuk was egter verkeerd. God het nie Juda se sonde oorgesien nie, en hy kon dit nie glo dat God die bose Babiloniërs sou gebruik om sy eie mense mee te oordeel nie. Ons te God nodig wat groter is as ons eie klein gedagtes en oplossingkies. Ons te God nodig wie se paaie ons dikwels verras en anders is as wat ons gedink het. Hoe groot is jou God? Dit is nodig om die antwoord te vind voor die harde, swaar tye kom. Die lewe is 'n misterie. Baie van die dinge wat gebeur is ver buite ons verwagting. Selfs al kon dit vir ons verduidelik word, sou ons waarskynlik nie tevrede gewees het met die antwoord nie. Ons soek na iets wat sin maak. Ons is desperaat vir goeie redes. Dit was nie vir Dawid nodig gewees om te weet hoe sterk Goliat was nie, want hy het reeds geweet hoe sterk sy God was. Daar is egter een fundamentele waarheid wat uit die skrif na vore kom. God verduidelik nie homself aan ons nie. Hy gee gewoonlik nie sy redes nie. Die gebeure wat ons wêreld tref, maak min sin. Geloof glo dat God te wys en slim is om foute te maak. Ons weet God het 'n plan met ons lewens en hy is besig om dit uit te voer. Wat dit presies is, is dikwels nie vir ons duidelik nie. Ons kyk na die lewe asof ons 'n parade dophou deur die tonnel van 'n opgerolde papier. Ons kan net sien wat onmiddellik voor ons is. Maar God is oog bo kan ons en sien alles van die lewe te gelykertyd. Hy sien beide die begin en die einde, terwyl ons net die nou kan sien. Terwyl 'n krisis in ons lewens afspeel, is ons onbewus van hoekom ons deur 'n tragedie gaan. Eers na alles verby is en ons terugkyk, kan ons soms sien wat God besig was om te doen. Daarom vertrou ons God. Ons glo hy is te slim om foute te maak. Geloof glo dat God te goed is om wreed te wees. God is nooit boos in sy hantering van ons nie. Wat hy ook al doen, doen hy vir ons beswil. God is aan die werk in hierdie wêreld, veral in die lewens van sy kinders. Sy doel is om ons soos sy seun te maak. En om dit te bereik, kan God alle dinge gebruik en inspan, die goeie en die slegte, sodat niks van ons ervaring 'n treurige verlies en gemors van tyd is nie. Geloof glo dat God altyd die beste weet. Wanneer ons probeer om ons kalender op God te probeer afforceer, is wanneer ons gewoonlik in die moeilikheid beland. Daar is tye van beproewings waar ons graag dinge wil aanjaag en verbykry. Maar dit is 'n proses van volwasse wording. Net soos 'n mot moet worstel om uit sy kokon te kom,
In die proces bou hy sy spiere, ontwikkel sy lyf en kan hy uiteindelik wegvlieg. As hy egter die proces kortsluit of probeer oorslaan, is daar 'n deel van die vorming wat nooit plaasvind nie. Dis in swaar kry wat ons krag kry. Geloof glo dat God in beheer is. Dis ons keuse of ons wil toelaat dat swaar kry en terugsla ons hard maak of buigbaar maak. Ons kan kies om vol hoop te wees of hopeloos te lewe. Ons kan kies om optimisties te wees of pessimisties na die lewe te wil kyk. As ek glo dat God my in sy beheer het, verander my perspektief op dit wat ek nou deurgaan. Geloof glo dat as ek nie God kan verstaan nie, kan ek hom steeds vertrou. Habakuk se geloof word by ou end versterk as hy verklaar: Die Here my God gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n robok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Al verstaan ek nie die gevaarlike terrein waardeur ek beweeg nie, kan ek staat maak op God wat my daardeur sal lei. Selfs al kan ek nie sy hand sien nie, kan ek sy hart glo en hom vertrou. Ek kan hom vertrou, want hy is my God. Kom ons bid. Here, dankie dat Habakuk se worsteling met u opgeteken is, sodat ons kan weet dat ons ook maar eerlik kan wees met u. Dankie dat u luister na ons gekerm en gekla en nooit wegdraai of doof is nie. Maak u woord vir ons oop, sodat ons prentjie van u opgedateer kan word, dat ons kan groei in ons siening van u. Ons het 'n groot God nodig en ons het een. Dankie dat u veel groter is as wat ek kan begryp. Ek het u ingrype in my lewe elke dag nodig. Amen.